Goeiemôre julle. Ek dink dit is vanoggend net gepas om af te sluit met die vrug van die Gees. Baie bekende gedeelte wat ons vind daar in Galasiërs hoofstuk 5. Nou, in die konteks vergelyk Paulus die vrug van die vlees wat handel dan oor 'n mens se eie natuur en jou eie sondige natuur en die feit dat jy dinge uit jou eie krag wil doen, en dan natuurlik in kontras dinge wat ons doen deur die Gees van God. En dis die vrugte van die Gees. Nou, vers 22 begin met die drie grootes: liefde, vreugde en vrede. En ek gaan fokus op hierdie. Die eerste vrug is liefde. Dit kom totaal uit ons redding van Christus uit. Die feit dat hy ons liefgehad het terwyl ons nog sondaars was. En dus daai liefde moet in ons lewens wees of is 'n vrug in ons lewens. Dit beteken dat ons motief is om mense lief te hê onvoorwaardelik. Ons intensiteit is om lief te hê soos wat Jesus lief gehad het. En dan die voorwerp is almal, selfs ons vyande, mense waarmee ons nie saamstem nie. Dis deel van die vrug van die Gees. Die tweede ding is vrede. Ek wil net praat oor vrede. Vrede is 'n algemene toestand in die Nuwe Testament wat gaan oor welstand en die feit dat jy oukei is met jouself en oukei is met die wêreld om jou. En dan die laaste ene, en dis waarmee ons eindig op hierdie tema vandag, is vreugde. Vreugde as 'n vrug kom uit ons redding wat ons in God het. Die feit dat hy vir ons soveel gedoen het en nog doen en nog gaan doen. Die feit dat ons versoening het met God die Vader en nou sy kinders genoem word. Filippense 4 vers 4 sê, wees altyd bly in die Here, ek herhaal, wees bly. Wees in skik teenoor alle mense, die Here is naby. En hierdie is so nice, die Here is naby. Ons mis baie keer daai gedeelte, want die Here is naby in tyd, dit beteken hy is op pad, ons weet hy kom. Die Here is naby in spasie, dit beteken hy vul die aarde met sy goedheid en sy mooiheid. En dan, hy is naby figuurlik, beteken sy persoon deur die Heilige Gees is naby ons elke liewe dag. En wanneer hy naby ons is, dan begin hierdie vrugte deel raak van ons lewe. Ek hoop jy het 'n lekker naweek.